Hallo, goeienaand vriende. Baie welkom by ons biduur vanaand. Ek vertrou jy almal kan my hoor. Dankie oom Jack, is lekker om terug te wees. Maar het was verskriklik lekker om bietjie weg te wees en te ontspan by plek waar ons regtig lekker kon rus. So baie baie dankie. Ja. Vriende, ek gaan vra dat ons bietjie stil word. Kom ons wy ook hierdie aand dan spesiaal aan die Here. En kom ons vra dat ons regtig iets van sy genade en teenwoordigheid mag beleef. Kom ons word stil voor hom. Here almagtige God, dankie dat ons hierdie tyd van wyding voor U mag hê. En ja, Here, ons wil spesiaal kom bid. Geer ons, dink sommer aan Amanda, wat nou nie vanaand in die biduur kan wees nie, wat rowwe dag gehad het, en die liggaam wat maar sukkel met die pyne. En Here, dis nie vir ons altyd maklik om met die goed saam te leef nie. Ek wil regtig vra, Here, dat U ook in die genade vir haar sal aanraak. Heere, ons dink sommer binne dit daar in die hospitaal ook, en ons wil bid dat U met haar mag wees, en met haar ouers ook, as het so verskrikkelijk moeilik is in hierdie tyd, vir ouers wat nie hulle kinders kan besoek nie, dan bid ons sommer vir haar, en vir al die ander ouers, wat in dieselfde situasie is. Ons bid spesiaal vir Wynand, en ons wil bid dat U hom sal aanraak, tot U genesing sal bring, en dat hy ook heeltemal sal herstel van die COVID. Ons pleit dit in die naam van ons Here Jesus Christus. En ja, Here, want ons ook hierdie spesiale teks vanaand gaan saamlees, bid ons dat U deur die Heilige Gees vir ons sal help, en dat U vir ons sal lei, in die naam van ons Here Jesus Christus. Amen. So, vriende, baie dankie. Ons, skies, daar is van die mense wat vir my sê, daar is een klein bietjie fout met die Zoom, maar as dit gebeur, baie keer gebeur iets snaaks, dan moet jy maar net uitgaan en dan kyk jy weer op die link en dan kom jy in. Dit help gewoonlik. So, ja, ek kan eigenlijk nou nie meer as dit sê nie, maar dit is eigenlijk al wat jy kan doen, jy kan maar weer op die link gaan. Druk, baie keer as dit jou internetkoneksie wat nie reg is nie, of iets anders gebeur. So, ja, sterkte met dit. Ok, ek gaan vir ons een tekst opsit. Julle, ons is besig met Hebreërs. Dit is een ongelooflike Bybelboek. Wanneer julle in Hebreërs lees, wil ek, julle moet een prentjie in julle koppe vorm van die volk Israel, wat daar in die woestijn op reis is. Hier is hulle op reis. En nou vat die skrywer van Hebreërs daai hele gebeurtenisse en hy vergeestelik dit. Hy sê ek en jy is nou vandag op so geestelike reis. So, soos wat die Israeliete in die woestijn was, is ek en jy emotioneel of geestelik dalk in die woestijn. En soos wat hulle sekere versoekings gehad het, sekere goed deurgegaan het, gaan ek en jy ook sekere goed gaan. Maar soos wat God by hulle teenwoordig was, in die vuurkolom en in die wolkkolom in die dag, so is Jesus by ons teenwoordig. So onthou dit in jou agterkop as 'n groot prentjie oor die hele ding van Hebreërs. OK. Kom ons deel gou die teks met mekaar. Dat ek gou kyk of ek daar kan inkom. Nou gaan julle kan skiet, julle sien nou altyd alles wat op my rekenaar skerm in die gang is, maar dis OK. Julle kan maar sien waarmee die dominee hom besig hou. Kan sien dit gaan môreoggend verskriklike wind waai en ons hoop al die reën val by ons, nê. Dit sal amazing wees. Julle, ons damme is verskriklik leeg.
Ek het die Kouga dam is by 4,5%. Dit is dol leeg. Ons damme is allemaal leeg. Moet rarig bid dat die Here vir ons daar reën gee. Kyk, daar is die Bybelgenootskap se website. Julle kan gerus dit op julle rekenaars merk. So baie oulike website en ek het dit nou so gestel, jy kan dit ook stel soos jy dit wil, maar ek meen ek het dit nou so gestel dat ek die 83 vertaling aan die een kant het en die 2020 vertaling aan die ander kant. Dit help my met my eie Bybelstudie. So. Ek is nou by vers 10. So uit hoofstuk 2 uit gaan ons vers 10 saam lees. God, ter wille van wie alles bestaan, en deur wie alles bestaan het. Vriende, excuse, ek dink vanavond gaan ons baie lekker met die teks saamgesels. So, hoor hierdie hele ding. Het is belangrijk dat jy dit eerste heel eerste hoor. Alles wat bestaan, bestaan ter wille van God. God het alles geskep. En hy het ter wille van homself geskep. En voor God die aarde gemaak het, was daar niks nie, nee? Daar staan, God het die aarde en alles wat daarin is geskep. Al die hele heelal, al die sterrestelsels, alles wat oor ons so liries kan raak, God het dit alles in die eerste plek vir homself geskep, ter wille van hom. En nou moet jy baie belangrike konteks van hierdie teks aan verstaan. Ook ek en jy bestaan ter wille van God. Ek en jy bestaan ter wille van God. Nie van ander God. Okay. En deur wie alles ontstaan het, weet die beklemtoning dat hy alles gemaak het. So, alles bestaan ter wille van hom, hy het alles geskep, en hoor nou die volgende amazing sin. Wou baie deel laat kry aan sy heerlikheid. Hier wys die Bybel vir ons God se hart. Hierdie skrywer van Hebreërs wil eintlik vir ons kom wys, hier is God se hart, hierdie almagtige God wat alles geskep het, met 'n magswoord het hy dit gespreek, en hier ontstaan die hemel, hier ontstaan die aarde, hier is alles. Hierdie God, wat hier die absolute heerlikheid het. Nee, imagine bietjie, dink jouself in hierdie prentjie. Miljoene der miljoene engele, wat dag en nag skree, heilig, heilig, heilig is die Here. Nee, dis die heerlikheid wat God toekom. En wat sê hierdie teks? Hy wou baie dat deel kry aan sy heerlikheid. God wil nie hierdie heerlikheid net vir homself hou nie. Dis die weirdste, die amazingste en die vreemdste ding. Dat God se hart is, nee, ek wil dit met julle laat deel. God wil hê ons moet deel daarin. Nou, ons deel daarin het vir God 'n verskriklike prys gekos, né? Tjo, dit was 'n verskriklike prys wat dit hom gekos het, en dit is waar nou verder gaan. En daarom was dit reg dat hy hulle leidsman tot die verlossing, deur leiding heen tot volmaaktheid sou bring. Vriende, dis 'n teks wat ek nie dink ons altyd mooi gaan verstaan nie. Maar iewers sit agter dit ook dat daar aan die reg van God voldoen moes word. Dat sonde moet iewers gestraf word. Maar dit alles het op Jesus neergekom. En die hele ander prentjie van deur die lyding wat hy heen gegaan het, het Jesus eintlik tot volkome volmaaktheid gekom. En nou moet jy hierdie prentjie verder hoor. So, hier is Jesus deur die lyding, die absolute volmaaktheid
is hy tot volmaaktheid gebring, en nou, hy wat heilig maak, wat nou verwys na Jesus, né? Omdat hy hierdie prys betaal het, so hy het aan die kruis gesterf, hy het ons moes nou skoon gemaak van alles, so hy wat heilig maak, sowel as die mense wat geheilig word, dis nou ons. Ons is die mense wat geheilig word. Jesus het hierdie proses deurgegaan, maar ons pluk die vrugte. Ons word geheilig, en as hy is allemaal uit een vader. Om hierdie rede is Jesus nie skaam om hulle sy broers te noem. Ek weet nou, hier is een paar dames in die bid hier ook, so ons kan regtig sê, daarom is Jesus ook nie skaam om hulle sy sisters te noem. Nee, die manier hoe die Bybel geskryf is, was dit in elk geval inklusief. Hy het nooit bedoel iemand uit te sluit nie, dit was maar deel van hulle spreektaal daartyd. Maar wat eintlik kom sê is, almal van ons het Jesus as ons broer. Kan jy bietjie daaraan dink? Ons mag sê, Jesus is ons broer, en dan, ek is half bang om so te praat, want het voel baie keer vir my disrespectvol, maar die Bybel kon sê eindelijk dan, Jesus is ons ou broer. Jesus is ons ouer broer. En dan gaan die tekst verder, hy sê toch, ek sal u naam aan my broers bekend maak, in die samenkomst van die gemeente sal ek die lof besing. Ook sê hy, ek sal altyd op hom vertrou. En verder, hier is ek met die kinders wat God my gegee het. Daai laaste twee verse, daai is aanhalings alles uit Jesaja uit. Aangesien hierdie kinders mense van vlees en bloed is, het hy ook net soos hulle mens geword. Dit het hy gedoen om deur sy dood, die een wat mag oor die dood het, dit is die duivel, te vernietig, om hulle wat uit vrees vir die dood, hulle lewe lang in slavernij was, te bevry. Dit is duidelik, dat het vir hom nie om die engele gaan, maar om die nageslag van Abraham. Daarom moes hy in elke opsig aan sy broers gelyk word, so dat hy een barmhartige en getroue hoëpriester voor God kon wees, om die sondes van die volk te versoen. Omdat hy self versoek en gelei het, kan hy die help, wat versoek word. Ok, dankie. Vrienden, kom ons, sit hand af. Ons het nou soveel waarhede in hierdie tekst. Die belangrike ding is dat Jesus het rarig mens geword. Hy sê dit, Jesus het werke met mense wat vlees en bloed is. So wat moet Jesus word? Hy moet ook vlees en bloed word, so dat hy letterlik soos ons kan word. En dan kom verduidelik die tekst het baie duidelik. Sy belangstelling was nie in die engele gewees nie. Sy bezorgdheid was nie die engele nie. Sy bezorgdheid was die mense. Buiten Bybelse geskrifte leer ons, en dit is een algemene siening onder die Jode gewees, en ons aanvaard het eintlik vandag ook nog heeltemal, dat die duivel was eers 'n engel gewees. En dan lyk het asof die Satan en 'n derde van die engele in opstand gekom het teen God. En wat het God gedoen met daai engele wat in opstand teen hom gekom het? Hy het hulle uit die hemel uit gegooi. Hulle is verwerp. Die hel is letterlik hulle tuiste. Nee? Nou kom die mense in opstand teen God. En wat doen God? Hy stuur sy eie seun. Hy stuur sy seun om vlees en bloed te word, om vir mense genade te bewys. Hy stuur sy eie seun, dat sy seun kan verstaan, wat beteken het om hoëpriester te wees, want hy moet saam dieselfde wees as hierdie mense. En daarom dat die laaste vers wat ons gelees het, sê dit, omdat hy self versoek is, en gelei het, kan hy die help, wat versoek word. So, hierdie belangrike ding, wat die tekst wil beklemtoon is, mense het genade ontvang,
Mense ken genade, nie die engele nie. Hulle het nie genade ontvang nie, mense het ontvang. So net mense verstaan genade. Dit is nogal interessant dat iemand het eendag gevra, hoekom gebruik God mense om sy woord te verkondig? Men, gaan julle nie baie beter luister as hy engel stuur? Dink nou, die Here het 'n engel gestuur om sondag te preek in plek van my, dan sou die kerk ook weer vol gewees het, né? Maar hoekom doen hy dit nie? En toe het iemand eendag baie mooi gesê, want net mense verstaan genade. Engele verstaan dit nie, want daar is nie in hulle genade bewys nie. Daar is net aan die mense genade bewys. En nou kom dit van 'n hoëpriester wat alles verstaan, wat medelee met ons het. So, sukkel jy met versoekings? Is daar iets waarmee jy sukkel? Jesus verstaan. Sukkel jy partykeer om te glo? Jesus verstaan dit. Het jy seer fisies? Het jy siek? Sukkel jy? Jesus verstaan dit. Sukkel jy emosioneel? Dalk is jy emosioneel gedreineer en gedaan. Hier is 'n hoëpriester wat verstaan. Wat ook emosioneel moeg was. Dis amazing, daar's 'n teks in die Bybel waar Jesus gaan net gaan sit. Want hy's net te moeg. Hy's net emosioneel te uitgeput. Dan staan daar, Jesus was moeg. Jy verstaan dit. Hy verstaan jou moeg wees. Baie van ons het in hierdie tyd finansiële uitdagings. Nee, baie van ons word minder betaal in hierdie tyd. Jesus verstaan dit. Hy verstaan ook daai finansiële struggle. Gaan dink bietjie daaroor dat Jesus verstaan elke ding waarmee jy worstel. Elke ding waarmee jy sukkel. Hy verstaan dit. Hierdie teks is so geskryf dat jy absoluut moet verstaan dat Jesus vlees en liggaam en benere geword het soos wat jy is. Nee? Wanneer hy sy toon gestamp het, het hy ook seer gekry. Wanneer sy vriende hom in die steek laat, het hy ook emosionele verwerping beleef. Alles wat jy deurgaan, verstaan hy. Dis hoekom hy mens geword het. Sodat hy ons, wat hy hoor dit, wat hy heilig gemaak het, nie oor iets wat jy doen nie, nie omdat jy nou skielik so oulik of iets geword het nie, maar oor dit wat Jesus gedoen het. Sodat ons een familie is, met hom as ons ouer broer en met God as ons vader. En dan beloof Jesus, maar hy dra vir ons. Hy dra vir ons deur hierdie goed, wat ons so mee sukkel. So mag jy, wat jou omstandighede ook al is, wat jou persoonlike krisis ook al vanaand mag wees, mag jy beleef en ervaar hoe Jesus dit regtig verstaan. Veral as jy 'n stuk frustrasie beleef, baie keer voel dit vir ons, maar niemand verstaan nie. Ek meen, ek kan my blou verduidelik, maar ek kan nie dit eers in woorde uitdruk nie, want dis moeilik. Jesus verstaan. As jy net dit vanaand hoor, Jesus verstaan. Hy is die een wat regtig, regtig verstaan. Mag dit jou troos. Amen. Kom ons bid gou saam, vriende. Here almagtige God, dankie dat ons weer U naam mag aanroep. Here, dankie ook vir hierdie teks. Ons wil bid, Here, dat dit ons hoop en moed kan gee. Ook wanneer ons sukkel, ook wanneer dinge swaar gaan, dat ons juist dan mag vashou aan U teenwoordigheid en U genade. En Here, wanneer ons sukkel, dan bid ek vir 'n ekstra stuk genade, dat U teenwoordigheid vir ons sal wys, dat U ons dit sal laat ervaar,
tot eer van u heilige naam. Amen. Ons sê, vriende, mag u 'n baie mooi aand hê. Ek wil sommer net almal uitnooi na Sondag se erediens toe. Ek hoop om baie van u in die kerk self te sien, anders te sal daar ook 'n Zoom diens wees. Verder van die 13de Mei af het ons Pinkster. So merk dit maar, dis hemelvaart, dis regtig om die draai. Dag gaan ons ook ons Pinkster en ek wil regtig vra dat jy sal voorbidding doen daarvoor. Doen regtig saam met ons voorbidding vir die Pinkster. Baie dankie. Mooi aand vir elkeen van jy. Tot ziens.